Goeiedag, dis meneer Koos Kreer hierso. Ons gaan vandag kyk na die geografie van kwartaal 2. Dan gaan ons met week 1 se opsomming, week 1 en week 2 se werk aangaan en dan week 3 se les doen met die aktiwiteit wat volg daarop. Belangrike inligting. Hierdie is slegs 'n opsomming van die werk in julle handboek om die werk beter te verduidelik. Gebruik asseblief steeds jou handboek om die werk te voltooi. Die aktiwiteite van die handboek word in die skrif voltooi. Werk sal weer in diepte mooi verduidelik word wanneer die skool begin. Memorandums word ook verskaf saam met die weekse aktiwiteite. Maak seker die werk word gemerk. Sterkte vir die week. Opsomming week 1, 6 tot 9 April. Die aarde se kern, mantel en kos, bladsy 68. Die kern is die diepste laag van die aarde. Dit is 5500 grade Celsius. Die mantel is tussen die kos en die kern. Dit is die breedste deel van die aarde en is 4000 grade Celsius naby die kern. Die kors is tussen 5 km en 70 km diep en wissel in dikte. Die dun deel van die kors is die oseaniese kors. Figuur 16, bladsy 68. As jy vinnig saam met my kyk in jou handboek op bladsy 68, sal jy sien die sketses daar wat al die dele verduidelik. 'N Paar insigvrae wat jy na die tyd vir jouself kan vra is: hoeveel dele bestaan in die aarde? Watse deel is die warmste? Watse deel is minder warm? Watse deel is die grootste in omtrek? Opsomming week 2, 14 tot 17 April. Die 7 groot tektoniese plate, bladsy 69. Afrika plaat, die Antarktiese plaat, die Eurasiese plaat, die Noord-Amerikaanse plaat, die Suid-Amerikaanse plaat, die Stille Oseaan plaat, die Indo-Australiese plaat. Figuur 17 op bladsy 69 wys vir jou mooi presies waar is hierdie plate geleë. En as jy na hulle name hoor, kan jy hoor dit word verwys na die kontinente in die wêreld. As jy gaan kyk na die Afrika plaat, kontinent Afrika. En so kan jy na die res van die plate ook gaan kyk. Die oseaniese en die kontinentale litosfeer. Tektoniese plate bestaan uit oseaniese litosfeer en die dikker kontinentale litosfeer. Verwys na die skets figuur 18, bladsy 70 bo-aan. As jy vinnig kyk na daai skets, sal jy sien die kontinentale kors wat die kontinent is bo die oseaan kors wat die oseaan is onder hom en onder dit is die oseaniese litosfeer en die kontinentale litosfeer wat basies dryf en dit is wat die tektoniese plate veroorsaak wat skuif. Opdrag. Leerders het instruksies gekry om opdragte te voltooi met nodige inligting. Leerders het aktiwiteit 1, nommer 1 tot 1.4 voltooi oor bladsy 69 en bladsy 70. Memorandums is verskaf om die werk te merk. Die drie soort plaatbewegings, bladsy 70, bladsy 71. As jy kyk op bladsy 71 skets A, samelopend, konfigurerend. Die plate beweeg na mekaar toe, oor mekaar. As 'n mens denk beeldig twee boeke langs mekaar sit en jy skuif die boonste boek op die ander een, is wat die plaas vind. Dis wanneer twee oppervlaktes oor mekaar skuif, soos wanneer landmassas gevorm word of kontinente wat gevorm word of vaste lande. Die figurerend, dit kan van mekaar wegbeweeg, veroorsaak gewoonlik 'n skeurvallei in die middel. As jy kyk na skets B op bladsy 71, sal jy sien die twee oppervlaktes beweeg weg van mekaar af. Dit veroorsaak dan 'n skeur in die middel en dit noem ons 'n skeurvallei, soos die Grand Canyon in Amerika. Transformerend. Die plate skuif gewoonlik verby mekaar, sywaartse beweging, gewoonlik aardbewings. As jy kyk na prent C, sal jy sien dis twee oppervlaktes wat wegskuif van mekaar af, wat eers teen mekaar skuif en dit veroorsaak seismiese golwe en dit veroorsaak 'n aardbewing. Opdrag. Leerders het instruksies gekry om opdragte te voltooi met nodige inligting. Leerders het aktiwiteit 2, nommer 1 tot nommer 5 voltooi oor bladsy 70 en bladsy 71. Memorandums is verskaf om die werk te merk. Week 3, 20 tot 24 April. Die ligging van vulkane wêreldwyd. Bladsy 72 en 73. Vulkane. 'n Vulkaan is 'n berg of 'n heuwel wat 'n opening aan die bokant het, die krater, waar deel lava stukkies rots en as en gasse uitskiet. Waar is die wêreld se vulkane? Die Weskus van die Amerikas, die Ooskus van Siberië, Japan, die Filippyne en Indonesië. Figuur 20 op bladsy 72 verduidelik vir jou mooi presies waar die wêreld se vulkane voorkom. En as jy vir interessantheid kyk, sal jy sien, hulle almal kom naby die tektoniese plate voor.
en later in die werk gaan ons kyk na aardbevings wat die tektoniese plate 'n groot invloed het waarom vulkane en aardbevings sal voorkom. Gevaarpunte en die ring van vuur. Die plekke bekend as gevaarpunte is vulkaniese streke waar daar baie vulkaniese aktiwiteite is. Wetenskaplikes glo die mantel in hierdie gebiede is baie warmer as in ander dele. Hulle dink dit is die uiterste hitte wat hierdie gebiede in gevaarpunte verander het. Ring van vuur. Die ring van vuur is 'n gebied in die kom van die Stille Oseaan waar talle aardbewings en vulkaniese uitbarstings voorkom. Daar is 452 vulkane in die ring van vuur, wat meer as 50% van die wêreld se aktiewe en dormant vulkane is. Figuur 21 op bladsy 73 kan jy vinnig daar kyk en sien waar die ring van vuur voorkom. Dormant vulkane beteken net hoe aktief 'n vulkaan is. Die ring van vuur. Die rede waarom daar so baie vulkane en aardbewings voorkom, is omdat die tektoniese plate in die gebied beweeg en bykans deurgaans te mekaar bots. In die oostelike deel van die ring bots die Nazca en die Cocosplaat voortdurend met die Suid-Amerikaanse plaat. Twee beroemde gevaarpunte is twee voorbeelde hieronder. Opdrag. Lees bladsy 72 en 73 noukeurig voor jy met aktiwiteite begin. Datum, 20 April, opskrif, vulkane. Doen jou lettertjies soos altyd van jou keuse. Die sleutelwoorde is op bladsy 72 en 73. Leerders het instruksies gekry om opdragte te voltooi met die nodige inligting. Leerders moet aktiwiteit 3, nommer 1 tot nommer 1.4 voltooi, oor bladsy 72 en 73. Memorandums is verskaf om die werk te merk. Trek 'n lyn. Hoekom kom vulkane voor? Bladsy 74. Wanneer tektoniese plate bots, kan een plaat oor 'n ander die ander een inskuif. Dit kan veroorsaak dat die mantel daaronder smelt en magma word. Die magma druk opwaarts deur krake en swak plekke in die kors en smelt so nog meer rotse. Die warm magma versamel onder die aarde se oppervlak in magmakamers. Wanneer die druk in die magmakamers hoog genoeg is of as 'n kraak in die kors ontstaan weens die beweging van tektoniese plate, word die magma deur die opening uitgeforceer en skiet dit deur die krater. Dit word 'n uitbarsting genoem. Vulkane. Die soort uitbarsting en die materiaal waaruit die magma bestaan, bepaal die grootte en die soort vulkaan wat gevorm word. Daar's drie soorte vulkane: saamgestelde vulkaan, keelvulkaan en 'n skildvulkaan. Jou saamgestelde vulkaan is gewoonlik jou gevaarlikste. As jy kyk op bladsy 74 figuur 22, is die struktuur van 'n vulkaan met die byskrifte by wat mooi vir jou verduidelik wat die verskillende is. Dan figuur 23 is drie verskillende soorte vulkane. Opdrag. Leerders het instruksies gekry om opdragte te voltooi met nodige inligting. Skrifwerk. Datum 21 April. Hoekom kom vulkane voor? Jou lettertjie, daar is geen sleutelwoorde. Jy gaan vir my figuur 22 en figuur 23 op bladsy 74 net so oorteken in jou skrif in kleur met byskrifte by in blou. Elke skets mag 'n halwe bladsy groot wees. Trek 'n lyn. Dis die einde. Ek hoop julle het iets geleer vandag en onthou, wees skoon, was hande. Ons gesels weer, groete meneer Koos.